Goeiemôre, dis maandag hier in Pretoria en ek glo ook in die res van Suid-Afrika. Dis lekker om vandag weer met jou te kan gesels. En vandag is maandag die 17de Augustus. Ons is al een van die dag, twee weke, dan is by die 1 September, dan is ons by lente. Ek hoop jy is reg vir hierdie somer, want ek weet dit gaan 'n groot somer wees. Vandag is dag 144. Vandag 144 op hierdie kalender van lockdown wat probeer het om ons te verwoes, maar ek dink hulle gaan dit nie reg kry nie. Die vyand probeer steel en roof en slag, maar ek en jy, die Here saam met ons elke dag, ons hou net vas aan hom en ons gaan deur hierdie ding kom. Gister het iemand vir my op Facebook geskryf, ek weet nie of ek die persepsie gister gegee het, dat hulle nou dink ek is klaar nie. Miskien het hulle nou gedink, luister, dis nou finies, en ek het nou deur die hele Bybel gegaan en alles het ek nou mooi verduidelik. Weet julle, daar is toch baie dink ek in die Bybel. Ek dink ons sal nog aangaan tot lengte van daar. Wel, aangaan, ja, ek glo ek sal aangaan. Ek dink, dit beteken net so baie vir my. Hier is 'n totale nuwe bediening vir my, om elke dag hier in die woord te sit, en elke dag te gee, is 'n groot voorreg. Want jy weet, die mens kan net ontvang wat jy, jy kan net gee wat jy ontvang. So ek is dankbaar aan die Here vir dit wat hy elke dag vir my gee, en wat hy altyd nog vir my gegee het, en ek glo wat hy nog altyd gaan gee. So ek is dankbaar, ek wil vandag jou seën, en dankie sê vir jou bemoediging, vir jou gebede ook, ek waardeer jou. Nou goed, vandag gaan ek 'n bietjie praat oor 'n baie interessante ou ietsie. Die tema waar ek wil vandag praat is die woord misverstande. Ken jy daai woord misverstande? Jy weet mis, jy het so gehoor, en dan is het nooit so nie. Ek weet nie hoekom sê die woord vir my misverstande nie, want misverstande is 'n ding wat kom baie keer, en dan kom hy verkeerd by jou uit, die nuus word verkeerd oorgedra, en dan word jy kwaad, en na die tyd kom jy achter, dit was nooit so erg nie. Baie keer gebeur het tussen beste vriende, dit gebeur in huwelike, dit gebeur in verhoudings, dit gebeur in vriendskappe, dit gebeur tussen broers en sissies, orals, persepsies, misverstande, bring twyfel, bring vrees, dit bring skeiding, en dis die duiwelse plan, is misverstande, hy kom met klein strategiese goed, en dan probeer hy om jou blydskap te steel, en hy kom met klein goedjies wat hy saai, verskoning, en dan kom hy, en dan steel hy die waarheid. Nou goed, kom ons kyk 'n bietjie, wat sê die woord vandag? Ek wil vir jou 'n stukkie lees, wat ek vanmorgen gelees het, in Jeremia 17 vers 10. Jeremia 17 vers 10, sê die Here, ek, die Here, deursoek die hart, toets die niere, om aan elkeen te gee, na sy weë volgens die vrug van sy handelinge. Wow, hier is vir my baie mooi. Vir my so mooi om te dink dat, maak nie saak wat die mense sê nie. Jy weet, jy sit daar, ja, daai ene dit gesê, en daai ene dit geskinder, maar God weet. Hoor mooi wat ek sê, maar God weet wat die waarheid is. Joh, ek dink ons grootste teleurstellings op aarde, partykeer gebeur daar iets in ons lewe. Iemand sê iets, en die ander een glo het, en voor jy jouself kan sien, is het, soos my ma altyd gesê het, jy vat, as jy een kussing vat, wat daar vere binnen was, en jy gooi die vere uit, en die wind waai het, man, jy gaan klomp van die vere terugkry, maar jy gaan nie allemaal nie, want allemaal het gewaai. So baie keer is daar baie skade as gevolg van misverstande, maar die Here weet die waarheid. Ek praat met iemand vandag, jy het miskien baie seer, daar is miskien huwelik opgebreek, daar is beskuldigings, daar is foute by jou besigheid te gaan, daar is foute by jou werk begaan, daar is foute in die huwelik begaan, daar is foute in vriendskappe is daar begaan. Maar die belangrikste is, die Here weet alles. Is dit nie mooi nie? Ek wil vir jou sê, man, baie keer moet jy jouself gaan verdedig, en dan kry jy nie regte woorde nie, dan word jy kwaad, en dan sê jy goed, en jy bedoel opreg. Ek het vir jou die antwoord, die Here deursoek jou hart, en dis al wat belangrik is. Ek wil vanmorgen net vir jou boodskap gee. Miskien mis ek baie mense, maar daar is vir een dame of een man vandag wil ek 'n boodskap gee. Maak nie saak wat die ander persoon sê nie, maak nie saak wat daai ou doen nie, maak nie saak wat ook al gebeur nie. Die Here ken jou hart, want hy alleen, hy het jou hart gemaak af te al, hy alleen deursoek jou hart, hy weet wat gebeur. En daarom is dit belangrik, dat ek jou met vrede moet los, want kom ons praat bietjie oor die woord intensies. Jy weet, ek het nou gepraat oor misverstande, en dan kom ons oor intensies. Baie keer is mense se intensies, ek ken baie mense, man, hulle dink nie wat hulle sê nie, en dan word jy die slagoffer van hulle woorde. Daar is baie mense wat goed in hulle lewe gesê. Ek kon nou enig, ek het vir jare, het ek geworstel wat 'n juffrou enig van my gesê het, toe ek in standaard 6 was.
Nou, ek het nie lekker die wiskunde so vinnig gesnap soos die ander oudjies nie. Jy sien mos daai ekse en daai eie. En toe het daai juffrou gedink, man, sy is nie die lus vir my vandag nie. Hoor hierso, dis 'n dom vraagie wat jy vraag. En net daai dag, my persepsie was ek het gedink ek is dom. Maar ek dink sy was al reeds bietjie besig of wat ek al. Lang daarna was ek 'n slagoffer van haar woorde. Lang daarna het ek gedink ek is dom. Ek was nooit dom nie. In een oomblik het die duivel vir jare my vasgemaak in 'n ketting met persepsies. Is dit nie so nie? Daar's baie mense in jou lewe wat goed oor jou gesê het. As jy hulle vandag gaan vra, hulle gaan nie eens weet nie. Die duivel misbruik mense om goed in jou te sê en jy is die slagoffer. Jy dra die wonde. Jy dra al die gemors jou lewe lank omdat iemand iets gesê het. God ken jou hart. Vergewe hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. God ken jou hart. Ek voel dit net vandag om vir jou te sê. Gaan vandag, slaap vanaand reg lekker met die wete. Wie jy het miskien al goed probeer. Jy het miskien al regtig uit jou hart uit iets probeer. En die einde van die dag het dit dalk nie so oorgekom nie. Die persepsie was, jou intensie was goed, maar die persepsie was dalk nie goed nie. Miskien het hulle dalk anders gedink of wat ook al. Los hulle vir die Here. Wat het Jesus sê? Here, vergewe hierdie ouens, hulle weet nie wat hulle doen nie. Hoekom? Want God ken my hart. Ek wil vanmôre vir jou sê, God ken al die harte wat hy het almal gemaak. Is dit nie kosbaar nie? Hy ken die diepste van jou hart. Jy sien daai seer wat gekom het van daai misverstande, van daai persepsies het vir jare lank skeiding gebring. Dit het vrees gebring. Dit het tweespalt gebring. En dit is baie belangrik. Die woord sê wanneer broers in eenheid bid en die Engels sê then God commands a blessing. So baie blessings in jou lewe is al gesteel omdat hierdie ding divisie gebring het. Ek praat van myself. Ek het ook al baie seer gekry omdat mense my verkeerd verstaan het. En dan na die tyd en dan sê ek vir myself, het ek dit sleg bedoel? Was ek opreg hiermee? Wat het ek verkeerd gedoen? En dan probeer ek maar, dan sê ek, Here, U ken my hart. U weet alles, Here. U weet alles. Vanmôre gaan ek vir jou bid dat jy hierdie week kan ingaan. Om te weet, die Here ken jou hart. Hy weet alles. Gaan net voor hom, vergewe hulle. Daar is baie mense wat ek al baie vergewe het, dan weet ek nie eens wat ek gedoen het nie. Vergewe hulle, solank hou jou hart skoon. David het gesê, skep vir my 'n rein hart, o Here, dat ek nie met hierdie goeters in my lewe sit, dat het my blydskap elke dag steel nie. The joy of the Lord is my strength. Ek wil elke dag, wil ek vry wees. Kom ons begin hierdie week, vry. Ons vergewe al die mense, al die misverstande, al die persepsies. Maak miskien vandag 'n oproep, bel die mense en sê, weet wat, ek is jammer, hier is 'n misverstand, vergewe my. Wees jy die minste, wees jy die minste, en jy sal sien, God sal jou die meeste maak. Jesus het aarde toe gekom, hy het die minste geword, hy het 'n dienaar geword, hy het voete gewas, sodat ek en jy die meeste kan word. As hy dit vir ons kon doen, kan ons dit ook vir ander mense doen. Ek weet nie hoekom sê ek dit nie, ek sê dit maar vir iemand vandag. Ek wil jou die skrif weergee, Jeremia 17 vers 10. Sy het dit onthou, onthou my werk is om vir jou laat skrif leer, dat hierdie woord in jou hart kom. Ek die Here deursoek die hart, toets die niere, om aan elkeen te gee na sy weë, volgens die vrug van sy handelinge. Is dit nie kosbaar nie? Ek wil vir jou bid vanmôre. Daar wie is, gee hierdie saak vir die Here. Ek gaan saam met jou bid. Kom ons vat dit met vrymoedigheid na ons Here toe. Hy is so wonderlike God. Hy wil so graag met jou probleme deel. Miskien gaan jy deur 'n egskeiding, miskien gaan jy deur goeters. Miskien, man, jy weet jy is reg. Maar baie keer kom dit dalk nie so oor nie. Daar's dalk 'n persepsie aan daai kant. Stel dit vandag voor God reg. Vergewe daai persoon. Hulle weet dalk nie wat hulle doen nie. Ek praat dalk met iemand vandag. Hemelse Vader, ek wil my hand uitsteek na iemand. Here, ek ervaar iemand dra bagasie van gister. Gister se probleme het oorgekom na vandag toe. Here, ek wil hierdie persoon seën. Ek wil bid, Here, dat hierdie misverstande Here uit die weg geruim sal word. Here, U ken ons harte. U weet alles. Dankie dat ons vandag dit vir U kan gee. Here, dankie dat ons, soos Dawid kan sê, skep vir my rein hart, Here, vergewe my. Here, vergewe almal wat teen my gesondig het, Here. Ek vergewe hulle vandag. Ek seën hulle vandag, Here. Dankie daarvoor. Dankie dat U my ook vergewe het, Here, vir al my sondes wat ek gedoen het. Dankie daarvoor. Ek eer U, ek loof U en ek prys U in Jesus se naam. Amen. Ek seën jou vandag. Ek seën jou vandag met die seën van die Here. Vat hierdie seën. Word
dit wat die Here wou gehad het, jy moes gewees het, oorspronklik. Moenie 'n slagoffer word van gister nie. Gaan vorentoe vandag. Hierdie is dalk die begin van die res van jou lewe. God wil jy met vry wees. Hy wil nie jy met in ketangs vas wees nie. Los daai misverstande. Dis dinge van gister. Die Here wil jou vry maak. Gelukkig ken hy jou hart. Mag jy geseend wees. Tot 'n volgende keer. Ons sal weer gesels. Totsiens.